As ons merk net gou die huiswerk van die eerste oefening van analitiese meetkunde. A, B en C was redelik eenvoudig en dan gaan ek nou vraag D en E saam met julle doen en dit wel record. So, hulle sê vir ons C is die punt 1 minus 2 en dat D lê in die tweede kwadrant met koördinate x en 5. Nou as ek vir jou sê tweede kwadrant, dan moet jy nou weet, hierdie is die eerste kwadrant, tweede kwadrant, derde kwadrant, daar is baie lelik geskryf, en vierde kwadrant. Onthou julle dit van trig? 1, 2, 3, 4, jy begin regs en dan gaan jy antikloks gewys op jou vierde kwadrant. Hoekom is dit vir my belangrik dat hulle vir my sê dit lê in die tweede kwadrant? Want x moet dan 'n negatiewe waarde wees. So hulle sê nou vir my 1 minus 2, hierso lê punt C min of meer. En dan lê D in die tweede kwadrant. Ons weet nie wat sy x-koördinaat is nie, maar die y-koördinaat is 5. Daar is punt D. So x kan nie 'n positiewe waarde wees nie. Ek vermoed ons gaan 'n kwadratiese vergelyking iewers hê waar ons ons dan een waarde moet verwerp. OK. Nou gee hulle vir ons die lengte van CD, ook in wortelvorm bepaal die waarde van x. Lieflik, maklik. Kom ons doen dit. Ons gaan regtig wegvaai. OK, wortel 53 eenhede. Jy begin vir my met jou afstandformule. This is not going to be good. Ek weet nie. Ek weet, maar ek weet nie. OK, ek net gou seker maak ek doen dit reg. As julle kan stil bly, sal dit wonderlik wees. Baie dankie. Onthou ek het gesê jy steur jou maatjies as jy so praat. Daai gaan nie lekker lyk nie. Hierso 5 minus 2. Ja, so dis verskil in x plus verskil in x kwadraat plus verskil in y kwadraat. Ons het gepraat oor jou horisontale verandering gekwadreer, vertikale verandering gekwadreer. Let asseblief op daai dubbele negatief. 5 minus 2 is 5 plus 2, is almal by. So eintlik, Anke, goeie kommentaar om te lewer, want as ek nou albei kante gaan kwadreer, gaan die wortel in elk geval verdwyn. Nee? So dit is presies wat ek nou gaan doen. So in die volgende reeltjie ignoreer ek die wortel, want ek kwadreer nou eintlik maar albei kante. Julle is by. Hallo? Moenie so bang lyk nie, alles is fyn. Hier het ek 'n kwadratiese 3-term. As jy 'n kwadratiese vergelyking het, dan weet ons alles na die een kant toe en 'n wat aan die ander kant? 0 aan die ander kant. Wat is 50 minus 3 is minus 3? Ek het al my gelyksoortige terme bymekaar getel, so 53 is maatjies met 1 en maatjies met 49. En dan raak dit minus 3 aan die regterkant. Nou gaan ons faktoriseer. My vermoede was heeltemal reg, dit is 'n kwadratiese vergelyking. Ons het 2 oplossings vir x. Ons gaan een van hulle verwerp. Hoekom verwerp ek? Hoekom skryf ek nie van toepassing by 3? Want x is in die tweede kwadrant of punt D is in die tweede kwadrant en x moet negatief wees in die tweede kwadrant. So, wat is hier belangrik vir my? Vir my is dit belangrik dat jy wel albei oplossings neerskryf, maar een van hulle verwerp. Jy moet dit doen. Ons gaan jou dalk nog genadig wees in graad 10, maar nie in graad 11 of in graad 12 nie. Dis 'n kwadratiese 3-term of net 'n 3-term of 'n kwadratiese vergelyking en die oomblik as dit 'n kwadratiese vergelyking of uitdrukking is,
moet jy faktoriseer, jy vat alles aan die een kant toe, 0 aan die ander kant. OK, my graad 9's ken dit nou al, hulle raak al geïrriteerd met my, ek herhaal. OK, daar is redelik lekker, wie kon dit doen? Niemand. Danilo, dankie Jean-Claude, nog iemand? Niemand, Katie, thank you very much. Die res van julle, dis OK, ons gaan dit is dag 1 gewees. Dan doen ons vraag E. Hier gee hulle vir ons 3 punte. Ons moet die waarde van ons moet die waarde van y bepaal en wat gee hulle vir ons? Hulle sê vir ons P is ewe ver van Q en R. So watter 2 lynsegmente is ewe lank? P en Q moet net so lank wees soos P en R, want hulle sê vir ons punt P is ewe ver van Q en R. So nou het jy 2 afstande wat gelyk is, wat jy dan nou gelyk gaan stel aan mekaar. OK, om PQ te bereken, ek gaan nou die wortel neerskryf, ek gaan dit net nou weghaal. OK, verskil in X tussen -3 en 2 is 5 eenhede. Jy kan nou gaan kyk, -3, -2 of 2 -3, dis 'n 5 eenheid verskil. En dan verskil in y sal ook wees 5. Dan gaan ons werk met P en R. So vir P en R is daar 'n 7 verskil tussen die x-waardes en dan y minus 2 vir die y-waardes. Het ek iemand verloor of is julle fine? Hoekom het ek julle verloor? Soek julle nog 'n stappie? Ek sal alles van vooraf doen, natuurlik sal ek. Maar ek gaan nou hierdie op 'n nuwe bladsy doen, hoor? Want dit irriteer my. Right, ek sal ekstra stappe bysit. 3 koördinate, 1 onbekende. Wat is die inligting wat hulle vir ons gee? Hulle sê vir ons dat P is ewe ver van Q en R. So die afstand PQ moet gelyk wees aan die afstand PR. Ons gebruik die afstandformule. Afstandformule, ek gaan vir julle dit net gou weer neerskryf, as julle dit nog nie onthou nie. Om PQ te bereken, gaan jy die x-waardes van mekaar gaan aftrek en die y-waardes van mekaar gaan aftrek. As julle by. Ja. OK. Dit gee vir my minus 5 kwadraat wat dieselfde is as 5 kwadraat en nog 'n minus 5 kwadraat. Oeps. So of dit nou minus 5 of 5 is, jy gaan dit kwadreer, dit is 'n positiewe antwoord. Kan jy sien dat dit ooreenstem hiermee? Op presies dieselfde manier bereken jy die afstand PR. Minus 10 raak plus 10, laat ek dit nou maar so neerskryf. En nou, ek hou daarvan om die y eerste te skryf, my veranderlike. En dit stem ooreen met die regterkant. Ja, juffrou, ons kan dit sien, dis maklik. Dis nie moeilik nie. Dit is presies dieselfde as dit. Ons kwadreer albei kante, jy mag dit invul as jy wil, so. Wat is fout? OK. 'n Sker. So. So hier gaan jy kry 50. Ek wys my net vir jou dat ek kwadreer albei kante, want as ek 'n wortel die kant en 'n wortel die kant het, dan moet dit mos waar wees dat die binnegoed dieselfde is. Waar is die hakkies? Praal die hakkies jou hierso? Onder. Pla hierdie pershakkies jou. Ek wil van die wortel ontslaa raak aan albei kante.
So jy weet soos as jy albei kante mag maal met 2, albei kante mag deel deur 6, wat wel so mag jy ook albei kante van jou vergelyking kwadreer. Maar die reël bly altyd dieselfde. Wat ook al jy doen aan die linkerkant, doen dit aan die regterkant. En vir my om by die binnegoed van my wortel uit te kom, om vir uit te bereken, wil ek nie sit met 'n wortel nie. Hy pla my. Die inverse van 'n vierkantswortel is om te kwadreer. En toe sê ek soos wortels, just go, want julle pla my. Kwadreer albei kante, werk die binnegoed uit. Dit is weer eens 'n kwadratiese vergelyking. Ons gaan weer alles na die een kant toe vat en 'n 0 aan die ander kant hê. Weer faktoriseer. Wat? Het ek dit nou reg gedoen? Ja. I is 3 of I is 1, hulle sê die bepaal die waarde van I as P ewe ver is. Wel, I het 2 moontlikhede. Cool, nee? Ek weet, dis baie cool. Alright. As julle klaar gemerk is, dan gaan ons gou die middelpunt formule doen. Ek ook. Ek is so bly om dit te hoor. Trieg is ongelooflik lekker. And it just keeps getting better. Elke keer. Okay, hier gaat ons. Jy maak asseblief vir my 'n nuwe opskrifie. Ja. Nee, dis verkeerd. Okay. Die middelpunt van 'n lynsegment. Ek kan nie wag nie, dit gaan lekker wees. Goed. Ag, julle gaan dink dit is baie maklik. Dit is maklik. Gestel jy het 'n lynsegment en jy begin hier op jou getallelyn by 1 en by 7 en ek sê vir jou dat hier is jou middelpunt, dan is dit mos 4. Hoe weet ons dit? Want dit is 3 eenhede links van 4, 3 eenhede regs van 4. Dit is wat ek bedoel met die middelpunt van 'n lynsegment. Okay? Maar sê nou maar ons het nou nie gehad ons het nie geweet die middelste waarde is 4 nie. Hoe sou ons dit kon bereken? Jy sou kon sê vir my om dan die middelpunt te vind, kon ek gesê het wel wat is 1 plus 7 gedeel deur 2? Met ander woorde, ek sou die rekenkundige gemiddeld Theo en Jean-Claude. Ek sou die rekenkundige gemiddeld kon bereken tussen die een punt en die ander punt. 1 plus 7 gedeel deur 2. Dit is 8 gedeel deur 2, dit is inderdaad 4. So die heel eerste lyntjie, getallelyn wat ek vir jou trek met 4, dis net, ja, 4 moet in die middel wees, 3 eenhede links en regs. Maar as ek nie geweet het wat M was nie, enige ander punt, dit gaan obviously bietjie meer ingewikkeld raak as hierdie voorbeeld, dan bereken jy die rekenkundige gemiddeld tussen die 2. Maar soos julle weet, met analitiese meetkunde werk ons nie net met horisontale lyne nie, ons werk ook met vertikale lyne en diagonale lyne. So wat gaan nou gebeur as ek vir jou 'n lyn gee wat skuins loop oor jou bladsy en ek sê bereken vir my die middelpunt?
What do we do then? Ons gaan presies dieselfde doen. So, beskou asseblief die volgende voorbeeld. Hierdie lyn loop nou dwars oor jou bladsy. Dwars, skuins, wat ook al. Gestel hierdie is punt A, en omdat ons creatures of habit is, gaan ek hierdie punt B maak. X onderskrif B, Y onderskrif B, kan jy sien, dit is wat hoe ons hom benoem, dieselfde met A, X onderskrif A, Y onderskrif A. Om onderskeid te tref tussen hierdie twee punte. OK, die middelpunt, ek sal nie presies seker waar dit is nie, maar gestel, jou middelpunt lê nou hier iewers. Hoe gaan ons dan vir M bereken? Want ons het 'n diagonale lyn. Ek sou raai dat M se koördinate kan wees die gemiddelde X-waarde en die gemiddelde Y-waarde. Gemiddeld vir X, gemiddeld vir Y. So wat ons net nou gedoen het, onthou jy ek het gesê jy bereken die gemiddeld. Jy gaan dit nou weer doen vir elke X en Y-waarde. Die kort en die klaar is nog 'n pragtige nuwe vergelyking formule wat jy moet ken. Wat wel, ek dink ons gaan hom ook vir jou in die eksamen gee. Middelpunt van enige lynsegment kan bereken word deur die som van die X-waardes te neem en dit te deel deur 2. Ek herhaal, dit is 'n gemiddelde waarde, jy kan dit sien, en die som van die Y-waardes te neem. Gedeel deur 2. Makliker is dit, gaan jy nie kry nie. Ons kan dit nie vir jou moeilik vra nie. Analitiese meetkunde is maklik. Dit is vrek maklik. Julle gaan mal wees daaroor. Daar's jou nuwe formule. Woe! Onthou hierdie is 'n algemene vergelyking met veranderlikes, maar kom ons doen 'n voorbeeld uit die handboek uit om nou wel 'n numeriese waarde daaraan te koppel. So ek is op voorbeeld 5. Hierdie is op bladsy 192 van jou handboek. OK. Lia, kom sit op 'n ander bank asseblief. Sit op 'n ander bank, kan jy sien. Goed. Hier gaan ek vir jou vra, bereken vir my die koördinate van M, bereken vir M. Dit kan ons doen. Maklik. Jou formule gaan wees jy plus die X-waardes bymekaar en deel deur 2. Y-waardes bymekaar deel deur 2. Okay. Is julle nog by? Is lekker, nee? Ek weet. Bless you. Right, julle het 5 en 2 gekry? Hallo?
Maklik of moeilik? Okay, ons gaan nog een voorbeeldjie doen. Ja. Die periodes is normale tye. Ons gaan nog een voorbeeld doen. Hallo Marie. Ek rekord my les, nee. Ja. Ek gaan nog een voorbeeld doen. Heb jy iets nodig? Ek moet net gou 2 minute wag. 2 minute. Okay. Goed, ons gaan nog 'n voorbeeld doen. Ons doen voorbeeld 7. Hier moet julle nou vir my luister want julle het gevra, juffrou, hoe kan dit moeilik raak? Ons kan dit 'n klein bietjie moeiliker vra, maar ook nie eintlik nie. So voorbeeld 7 is ook op bladsy 192. Ek gee weer vir jou 'n skets. En hierdie 'n kopie. Nee, gaan nie. Okay. Twee veranderlikes. Dit lyk lekker. M is die middelpunt, so jy kan jou segmente aandui as ewe lank. En hulle sê vir ons M met koördinate 5 en 2. En nou gaan ek vir jou vra, bereken vir my X en bereken vir my Y. So nou 'n bietjie aan die kant om. Ek gee vir jou die middelpunt. Die idee is om nie alles op een slag te doen nie. Ek luister. Dis 'n goeie gedagte wat jy daar het. Kan jy bietjie meer spesifiek wees? Ja. Ons gaan eers vir X uitwerk. So wanneer ek vir jou gee die middelpunt en ek sê vir jou hierso is 2 ander koördinate met 2 veranderlikes, werk met een op 'n slag. Werk eers met jou X-waardes en dan met jou Y-waardes, 2 aparte berekeninge. So vir die X-waardes, kom ons dink gou hieroor. Hoe het ons middelpunt van 5 bereken gegee die X en die 8 van A en B? Wel volgens my vergelyking, volgens my formule om die middelpunt van X te bereken, dis jou X-waarde van M, moes ek mos gesê het, ek neem die X-waarde van A en X-waarde van B deel deur 2. Nie waar nie? En die antwoord gee vir my 5. En dan moet jy nou net vir X bereken. Ek kry X is 2. Soortgelyk gaan jy die Y-waarde bereken. Nie my nie, M onderskrif Y. Ek het jou mos gesê dis nie moeilik nie. Nou, hierdie voorbeeld is ons klaar vir die dag. Dan gaan julle lekker huiswerk kry. Finish en klaar. Ek net gaan my highlighting doen.